En hulle weet goed. Hulle weet goed, al hierdie mense wat met demone deur mekaar is, hulle weet goed dat wanneer hulle geconfronteer word met die Here, wie hulle nou mee te doen het. Die vinger van God. Genadige God en hemelse Vader, Vader wat homself ontferm oor al sy kinders, Vader van onze Here Jesus Christus, al twee aan die werk om u kinders en sy broers en sisters by mekaar te maak op die heilige erf. Ons dank u dat ons vanavond weer een geleentheid kry om onder die indruk te kom van dit wat u doen, juist om u kinders uit hierdie sondige bestel uit te red. Dankie vir die geweldige werk wat u deur die Seun Jesus Christus gedoen het. En soos ons nader beweeg na die einde van hierdie plaat toe, wil ons u al klaar dank, dat dit wat hierdie wereld tref, u kinders van gespaar sal bly. Ons dankie vir die bloed van onze Here Jesus Christus, wat ons van hierdie verskriklike oordeel, wat kom, sal red. Vergewe ons sonde, en ons bid het in sy heilige naam. Amen. Exodus 8. Verder het die Heere met Moses gespreek. Ga na Farao en sê vir hom, so spreek die Heere, laat my volk trek, dat hulle my kan dien. En as jy weier om hulle te laat gaan, kyk, dan sal ek jou hele grondgebied met paddas teister, sodat die Nyl van paddas sal wemel, hulle sal opklim en in jou huis kom, en in jou slaapkamer, en op jou bed, ook in die huis van jou dienaars en onder jou volk, en in jou bakoonde, en in jou bakskorrels. En die paddas sal teen jou, en teen jou volk, en teen al jou dienaars opspring. Verder het die Heer met Moses gespreek, sê aan Aaron, steek jou hand uit met jou staf oor die strome, en oor die kanale, en oor die waterkuile, en laat die paddas opkom oor die Egipte land. En Aaron het sy hand oor die waters van Egipte uitgesteek, en daar het paddas opgekom en Egipte land oordek. Maar die tovenaars het dieselfde gedoen met hulle toverkunste en paddas laat opkom oor Egipte land. Toe het Farao Moses en Aaron laat roep en gesê, bid tot die Here dat hy die paddas van my en my volk wegneem, dan sal ek die volk laat trek dat hulle aan die Here kan offer. Maar Moses sê aan Farao, aan u die eer bo my, teen watter tyd moet ek vir u en die dienaars en die volk bid, dat die paddas van u en die huise uitgeroei word, om net in die Nyl oor te bly? En hy antwoord teen môre, toe sê hy, dit sal wees volgens die woord, dat u kan weet dat daar niemand is soos die Here onse God. En die paddas sal u en die huise en die dienaars en die volk verlaat, net in die Nyl sal hulle oorbly. Toe het Moses en Aaron van Farao af weggegaan, en Moses het tot die Here geroep vanweer die paddas wat hy oor Farao beskik het. En die Here het gedoen volgens die woord van Moses, die paddas het weggesterwe uit die huise van die plase af en uit die veld. En hulle het dit by hope by mekaar gemaak en die land het gestink. En toe Farao sien dat daar verligting kom, het hy sy hart verhard en na hulle nie geluister nie, soos die Here gespreek het. Verder het die Here met Moses gespreek, sê aan Aaron, steek jou staf uit en slaan die stof van die aarde en dit sal muskiete word in die hele Egipte land. En hulle het so gedoen, Aaron het sy hand met sy staf uitgesteek
en die stof van die aarde geslaan en daar het muskiete gekom op die mense en op die vee, al die stof van die aarde het muskiete geword in die hele Egypte land. En die tovenaars het diezelfde gedoen met hulle toverkunste om die muskiete voort te brengen, maar hulle kon nie. So was die muskiete dan op die mense en op die vee. Toe sê die tovenaars vir Farao, dit is die vinger van God. Maar Farao se hart was verhard, sodat hy na hulle nie geluister het nie, soos die Here gespreek het. Verder het die Here vir Moses gesê, maak jou môre vroeg klaar en stel jou voor Farao, kyk, hy sal na die water toe uitgaan en sê vir hom, so spreek die Here, laat my volk trek, dat hulle my kan dien. Want as jy my volk nie laat trek nie, kyk, dan stuur ek teen jou en teen jou dienaars en teen jou volk en teen jou huise die steekvlee, sodat die huise van die Egiptenaars vol steekvlee sal wees en selfs die grond waar hulle opstaan. Maar ek sal op die dag met die land Goshen waar my volk woon, 'n uitsondering maak, dat daar geen steekvlee sal wees nie, sodat jy kan weet dat ek die Here is in die land. En ek sal 'n verlossing stel tussen my volk en jou volk. Môre sal hierdie teken plaasvind. En die Here het so gedoen. Dik swerm steekvlee het in die huis van Farao en in die huis van sy dienaars en in die hele Egypte land gekom. Die land is deur steekvlee verwoes. Toe laat Farao Moses en Aaron roep en sê, gaan heen, offer aan julle God in die land. Maar Moses antwoord, dit is nie reg om so te doen nie, want wat ons aan die Here onse God offer, is 'n gruwel vir die Egiptenaars. As ons iets van 'n gruwel is vir die Egiptenaars, voor hulle oë offer, sal hulle ons dan nie stenig nie. Laat ons 3 dagreise ver die woestyn intrek, dat ons aan die Here onse God kan offer, soos hy ons beveel. Toe sê Farao, ek sal julle laat trek, dat julle aan die Here julle God kan offer in die woestyn. Julle moet maar net nie te ver weg trek nie. Bid vir my. En Moses antwoord, kyk, ek gaan van u af weg en sal tot die Here bid, dat die steekvlee môre Farao sy dienaars en sy volk mag verlaat. Laat Farao ons net nie langer bedrieg deur die volk nie te laat trek om aan die Here te offer nie. Toe het Moses van Farao af weggegaan en tot die Here gebid. En die Here het gedoen volgens die woord van Moses. Hy het die steekvlee van Farao, sy dienaars en sy volk weggeneem, daar het nie een oorgebly nie. Maar Farao het sy hart ook hierdie keer verhard en die volk nie laat trek nie. Verder het die Here met Moses gespreek, gaan na Farao en sê vir hom, so spreek die Here, die God van die Hebreërs, laat my volk trek, dat hulle my kan dien, want as jy weier om hulle te laat trek, en hulle nog langer vashou, kyk, dan sal die hand van die Here wees teen jou vee, wat in die veld is, teen die perde, teen die esels, teen die kamele, teen die beeste, en teen die kleinvee, met 'n baie swaar pes. En die Here sal 'n onderskeid maak tussen die vee van die Israeliete en die vee van die Egiptenaars, sodat niks sal doodgaan van alles, wat aan die kinders van Israel behoort nie. En die Here het 'n bepaalde tyd gestel en gesê, môre sal die Here dit doen in die land. En die Here het dit die volgende dag gedoen. Al die vee van die Egiptenaars het doodgegaan, maar die vee van die kinders van Israel het nie een dood. Farao toe gestuur en kyk, van die vee van die Israeliete was daar nie een dood nie. Maar die hart van Farao was verhard, en hy het die volk nie laat trek nie. Goed, ons lees tot sover. Die tweede plaag, die paras. As 'n mens die brief van die apostel Paulus aan die Romeine lees, dan is daar aan die begin van die eerste hoofstuk, hier vanaf die 18e vers, is daar 'n algehele beskrywing van God en sy handelinge met die heidendom. Dit eerste woorde daar lei dat die toren van God rus
op hierdie wereld. Het is niet net die toren in, hierdie, in die toekomstige bedeling nie, maar reeds in hierdie bedeling rus Godse toren in hierdie wereld. En die rede hoekom dit in hierdie wereld, op hierdie wereld rus, is omdat enige iemand, enige mens, kan net naar die schepping daar buiten kijken en zien dat God zijn naam heerlijk is oor ons. Het is daar voor allemaal om te zien. Niemand het de verskoning net, net die bloed naar die schepping te kijken, kan men zien dat dit kon net die hand van die almachtige God geweest het, wat het alles geskaap het. Maar dan sê die skrif, die mens het dwaas geworden in sy oorlegginge, en hy het begin om die skepping self te dien. Hy het dienaars geword van dit wat in die skepping is, plaas daarvan dat hy God dien. En dan beskryf apostel Paulus wat hulle alles dien, viervoetige dieren, allerhande skepsels en so meer. En die Egiptenare was in zichzelf natuurlijk so heidens as wat jy maar kan krijgen. Ons het nou al in die verlede gesê, ons is niet precies zeker wanneer hierdie faro geleef het. Ja, baie faro's eintlik oor duisende jare geleef. So dit is baie moeilik om te sê precies op daai stadium wie dit was en wat er gode hulle gedien het, want die gode het gekom en gegaan, maar dat was deurlopend aanbidding van die Nijlrivier, deurlopende aanbidding van die son en so meer, en dan allerhande vertakkinge wat met die vrugbaarheid wat die Nijlrivier gebring het, verband hou, is dit gedien. Die gouden kalf wat hulle in later, het ons later van lees in Exodus 32, kom maar uit die afgoderij van Egiptenare waar hulle die vrugbare bul gedien het. Hulle het ook koeie gedien, net soos die Hindus vandag nog heilige koeie doen. Hulle het van hulle gode, van die paddas was hulle gode gewees. Iets wat uit die Nijl uit voortkom en wat vir hulle symbool was van vrugbaarheid en so meer, dan aanbid hulle die paddas. So, wat nou eindelijk hier gebeur, is dat die skepper van hemel en aarde veroorzaak, en as ek dit nou so mag stel, eindelijk nou een kortsluiting in die moederbord van dit wat die natuur beheers, van sy voorzienigheid. Sy genade wat hy nog steeds sy oordeel terughou en het vir die mens moontlik maak om te leef hier op aarde en nog geleentheid vind om homself te bekeer. So God hou alles die hele tyd vast in sy hand en nou laat hy so paar kortsluitingkies plaasvind en dinge rik heeltemal hand uit. Ons het verlede week gelees van die Nijlrivier wat in bloed verander, hierdie paddas wat hulle aanbid, dit word tot die meest walgelijke plaag wat jy jouself kan indink. Ons het daar een keer in Brits, was dit baie reënerig geweest vir 'n lang tyd, en die pastorie het neonligte reg rondom die pastorie gehad, en die goggas het daar rondom die neonligte saamgepak, en die paddas het later, hulle het elke aand net onder die neonligte gaan sit, maar as later so baie van hulle, het jy weet, jy kon nie trap, die kinders speel buiten kan, en vang hulle sommer emmers vol paddas. En dan betek jy, dan kom hulle met die paddas in die huis in, en dan moet jy nou van die dames een reaksie sien, wanneer jy nou van die kinderkies met paddas hier in die hand in die huis inkom. So, dit is een grillerige ding, op die beste. En wat hier is beskryf word, is even humoristisch, die paddas wat teen allemaal opspring, en wat in die bakskorrel is, en in die bed is, en oral waar jy is, met paddas. Maar, dit vind plaas op die woord van die Here en op die woord van sy profete en sy diensknegte. So, dit is iets wat ons dwars deur die Bybel opval, en een van die kleinere profete het my nou ontval, wie dit sê, ek dink dit was Hosea, maar ek is nie seker nie, sê dat niks gebeur
sonder dat die, dat Godse profete dit nie eers gespreek het nie. God tree op, hy sê vir sy profete deur die Heilige Gees, wat hulle moet sê, hulle sê dit, hulle tree op, in hierdie geval is daar ook een symboliese handeling met die staf van die Here, en wanneer hulle optree, of wanneer hulle sê, dan gebeur dit wat hulle gesê het. Op die woord van die Here se profeet gebeur het, maar daardie woord weet ons, het kom van die Here af. So, wanneer Aaron sy hand uitsteek oor die strome en oor die kanale, dan kom die paddas op, daai kortsluiting vind plaas. En so is daar nou in hierdie pla, een aantal kortsluitings wat plaas. Die muskiete, wat redelijk beheer is onder sekere gebiede en sekere omstandighede, en die mens leer, al ons leer hoe om met muskiete saam te leef, die muskiete word so baie, in so groot hoeveelheid, dat enige normale beheermaatreels, wat jy teen muskiete, wat ook al het, help nie meer nie. Nou die woord wat hier met muskiete, muskiete vertaal word, is in Engels gnats, G-N-A-T-S, gnats. So, die muskiete is, dit kan muskiete wees, maar ons was in 2009 in Nieu-Zeeland, en daar kry jy, nie so seer muskiete nie, jy kry daar een ding wat hulle noem sandflies. Een muskiet is daar so 1 of 2, en jy weet wat so rondkom, miskien een bietjie meer, miskien baie van hulle, en hulle kom sit op jou sandflies, is een ding wat jy somme net toesak, en hy het nie so delikate stingelkie, wat so daar na jou bloedvate toe gaan, sandfly byt jou sommer, en hy doen precies dieselfde dan as een muskiet, hy stel iets vry, wat maak dat jou bloed nie stol nie, en dit is een geweldige irritatie. So, dit is een van die groot nadele van Nieu-Zeeland, is sandflies. Ons het dit beleefd, ons daar was. Ons was daar in die winter, en die somer is het 10 maal erger. Jy word net eenvoudig toegesak door sandflies. So, dit kon net sowel so iets gewees het. Maar dit maak nie saak of het nou muskiet is of nie, het is iets wat geweldig irriterend is, en wat gewoonlik in die natuur onder normale omstandighede gebied gebonde is, tyd gebonde is, omstandighede gebonde is, mense kan het min of meer onder beheer. En dan natuurlik ook die steekvlee wat daarop volg. Ek wil net so bietjie ietsie meer sê oor die vyfde plaag dan, en dit is die vyfde plaag, het hierdie onderskeid, dat die Here nie nou net een kortsluitingkie laat gebeur nie, in vers 9, hoofstuk 9 vers 3 lees ons, dan sal die hand van die Here wees, dan sal die hand van die Here wees. En dit is eintlik die onheilspellende voorspel van dit wat gaan kom in die tiende plaag. Dit is nie nou net een kortsluiting nie, dit is nou die hand van die Here wat self gaan en die vee wat in die veld is, die perde, die esels, die kamele, die beeste, met een baie swaar pest tref. So, dit is, daar is beslis nou een verswaring in die bedreiging teen die volk. En die refrein is maar elke keer dieselfde, so lyk het vir ons. Hier en daar is daar nou afwisseling, die Egiptenare, se towenaars, hulle het dieselfde gedoen met die paddas, hulle kon ook water en bloed verander, en wanneer die muskiete daar is, dan skielik lees ons, maar hulle kan nie dit doen nie. En dan sê die towenaars vir Farao, dit is nou kom hulle achter, dit is die vinger van God. Dit is die vinger van God. Een uitdrukking wat nie dikwels in die Bybel gebruik word nie, het word in die psalms gebring, ons ken allemaal psalm 8, die werke van die hande, dier die vingers
Toeberei, ja. Deur die vingers toeberei. Daarin, en dan lees ons ook later in Exodus en Deuteronomium dat God die wet op die kliptafel met sy vinger geskryf het. Maar daar is een baie interessante verwijzing of een echo van hierdie gebeure wanneer die Here Jesus optree in Lukas 11. In Lukas 11 was daar een man geweest wat doof was en stom was en wat die Here wonderbaarlik genees het. Nou ja, teen daai tyd het die fariseers, die skrifgeleerdes, om so al in die oog gehou en probeer om sy werk te diskrediteer, dat hulle toe sê, dat hy doen dit deur Beelzebul. Deur met ander woorde homself, en ons het verlede keer gepraat van, het is towerry. Hy doen dit deur dat hy verbind is aan 'n demoon, die Beelzebul, die god van die vlee. Het was een kananitiese demoon of afgod. Toe sê die Here Jesus Christus, het mag so wees. Hy sê maar, en toe vertel hy daai raaisel eintlik van 'n huis wat teen homself verdeeld is. As ek die werk van die Satan doen, dan het ek ons nou eintlik met hierdie daad goed gedoen. En 'n huis wat in homself verdeeld is, kan nie bly staan nie. Hy sê, maar as ek dit deur die Heilige Gees doen, dan is dit inderdaad die vinger van God. Met ander woorde, dan moet julle saam met die tovenaars van Egypte land erken, dat God hier aan die werk is, net soos hy destyds aan die werk was met die pla. So, die tovenaars sê vir Farao, hulle sê dit self, hier is daar iets wat bo hulle vermoe is. En hulle weet goed, al hierdie mense wat met demone deur mekaar is, hulle weet goed, dat wanneer hulle geconfronteer word met die Here, wie hulle nou mee te doen het, die vinger van God. Maar, Farao se hart was verhard. Hy vra met die pla, vra hy vir Moses, en hy sê, bid asseblief tot die Here. En nou vir die eerste keer herken hy dat die dinge kan net verander as hierdie mense tot hulle God bid. So hy het nou al ietsie geleer, bid tot die Here. Dan sal hulle kan trek en teen die Here en gaan offer. En dan sê Moses, kom ons maak hierdie nog so bietjie moeiliker. Sê jy wanneer? Wanneer jy sê wanneer, dis wanneer dit sal gebeur. Sodat u kan weet dat daar niemand is soos die Here onse God. Met ander woorde, ons laat jy nou 'n bietjie profeteer. Net sodat jy kan weet dat dit sal so wees. So, Farao word al hoe meer in 'n hoek gedruk, maar hy luister nie, hy probeer nou hier met die steekvlee, probeer hy met hulle onderhandel, en sê hulle kan, ja, hulle kan trek, maar hulle moet net nie te ver trek. So, dis nou die wêreld wat bietjie begin toegee, bietjie begin onderhandel by wyse van spreke. Natuurlik, hierdie hele gedagte dat, jy weet, dat hulle net in die woestyn gaan intrek, net daar gaan 'n offer bring en dat hulle gaan terugbring, dit was nie die Here se agenda. Die Here se agenda was dat hy homself aan Farao gaan openbaar, en hy gaan hom in Egypte naar openbaar, en hulle gaan moet herken dat hy die God is, die skepper is van hemel en aarde. Nog iets interessants wat ons in daai gebied sê, is dat Moses ook homself hier as 'n bietjie van 'n onderhandelaar toon. Hy sê vir Farao,
Nee, maar goed, as ons trek, ons glo nie, ons kan net hier een enkie wegtrek nie, want die manier hoe ons offer is een gruwel vir Egiptenaars. En wat die agtergrond daarvan is, is waarschijnlijk wat ons lees in Genesis 46, waar daar van Josef se broers gepraat word. Hulle was skaapherders. Ons het al gepraat oor hierdie Hebreërs wat eenvoudige skaapherders was. En in daarin die Genesis 46 lees ons in vers 33. En as Farao julle laat roep, dan sê Moses nou vir sy broers, en sê, wat is julle nering? Dan moet die antwoord, ons, die dienaars was veeboere van ons jeug af tot nou toe, ons sowel as ons vader, sodat julle in die land Goshen kan woon, want elke herder van klein vee is vir die Egiptenaars een gruwel. So, daar kry ons die idee, die Hebreërs se skape offer, en dit, daai skape offers vir hierdie hogere Egiptenare is een gruwel. Moses sê, nee, ons wil liewerste, ons kan nie net 3 dae ver weg trek, ons is dan nog te naby, jou mense sal glad nie daarvan hou, dat ons so naby en hulle ons godsdienst beoefen nie. So dit is nou nog een opmerking uit hierdie vierde plaag. Vir die eerste keer lees ons dat daar een uitsondering is ten opzichte van die volk Israel. So, ons lei af, en ons het verlede keer ook daarover gepraat, ons lei af dat die ander pla het ook die volk getref. En ons het ook nou al vir mekaar gesê, ons verlede keer een gedeelte uit die Esegiël aangehaal, waar het duidelik was dat die volk self maar baie begin meedoen het so oor die jare in die Egiptiese afgoderij, dat hulle self ook tot daardie erkenning moes kom, dat die Here, die God, die Almachtige, dat hy met hulle besig is, en dat sy oordeel oor hierdie land gekom het. Ons lees in Josua se toespraak, in Josua 24, daai bekende gedeelte waar hy sê, ek en my huis, julle moet kies, julle kan of die afgode dien, maar ek en my huis, ons sal die Here dien, daai bekende gedeelte net voordat hulle nou die land betrek het. En dan lees ons daar so, Josua sê vir hulle, maar julle voorouers, Abraham selfs, het afgode gedien, daar waar hy vandaan kom, en julle het in die Egipte land afgode gedien. En natuurlijk, soos ons nou sien, later, wanneer ons nou in Exodus kom, gaan ons van hierdie afgoderij sien terugkom onder die volk Israel. Maar van die vierde plaag af is daar een onderskeid. En die Here noem hierdie onderskeid specifiek. Kyk een bykie, daar gaan een onderskeid kom. Prachtig sê hy dan ook in hoofstuk 8 vers 23. En ek sal een verlossing stel tussen my volk en jou volk, sê hy vir Farao. Môre sal hierdie teken plaasvind. En weer eens een voorspel op dit wat gaan kom met die Pasga. Een verlossing tussen die Egiptenaars en die Israeliete. Ek dink ek het redelik die Farao toe natuurlijk self hier in die laaste plaag wat ons vandag behandel, die vijfde plaag het Farao toe self gaan kyk, of sy dienaars gestuur, om te gaan kyk, is dit so, dat die Israeliete sy vee nie dier hierdie verskrikkelike pes aangetast is nie, en dit was inderdaad, was dit so. Ek wil nou net, om af te sluit, terugkeer na Romeine 1 toe, dier die gedagte van, dat God dinge dier mekaar laat loop. In Romeine 1 lees ons, daar is die skepping, mense kan het sien, hulle wil God nie aanbid nie, hulle het dwaas geword in hulle oorlegginge, die Grieks
wat daar gebruik word, sê hulle het eintlik moronies geword. Hulle het morone geword. Die mens met sy slimmigheid, sy evolusietheorie, sy theorie om die skepping te verklaren en om Godse werk eintlik ongedaan te maak, dit sê die skrif is moronies. Dis die uiterste, domste ding wat een mens kan doen, so om homself aan te matig, om te dink dat hy kan Godse werk op daardie manier verkleineer of afmaak, of, en dan in hulle oorleggingen begin om die skepping of moeder natuur of wat ook al te aanbid. En wat doen God dan, sê die apostel Paulus, God het hulle oorgegee. Hy het hulle oorgegee, en dan praat hy van die pla wat ons vandag in die samenleving baie erg beleef, maar dit kom al van Paulus' tyd af en voor. Hy het hulle oorgegee om dit te doen wat teen die natuur is. So in die menselike omstandighede het daar nou 'n kortsluiting plaasgevind. En hulle bedryf dinge wat teen die natuur is. Dit maak nie sin dit wat gebeur nie. Die verkeer tussen 'n man en 'n vrou, en tussen 'n vrou en die man is nou omgesit in vroue verkeer nou met vroue en mans verkeer met manne, en die implikasie daarvan, en ons het dit ook al dikwels mekaar gesê, is dood eenvoudig die dood. Dis die dood. Dis die mensdom pleeg selfmoord in sy oorlegginge wat hy so bysel, en jy kan nou lees in die, selfs in die kerk waar hierdie dinge gekom het, al die dinge van die oriëntasie en die en hoe jy mense nie kan frustreer nie, en hoe jy dit moet aanvaar, en het is alles te doen met liefde en al die soort van goed. Maar die einde is die dood. Dit is deel van daai oordeel van God wat op die wereld en op die sonde heers. En eintlik sien ons hier al, wel ons het dit al gesien vroeg in Genesis, waar God die vloed oor die aarde gebring, waar hy ook dinge net verander het, en het net totaal en al onleefbaar geraak.